Hallo allemaal, ek is André Stols. Hallo, ek is Toby Cronier. Hi allemaal, my naam is Jacques Blignout. Hallo, ek is Monica Muller. Hallo, ek is Elma Potgieter. En kom besoek vandag saam met my die keizerse klerekas. Kom eens kyk vandag. En vandag. En ek gaan julle vandag voorstel. En vandag. Vat ons een klein koddige mankie vast. Wat ze waarhede die hart kan vertellen. Aan sneeuwwijkie, roosrooi en die beer. Neem ek julle deur die gange van die paleis van die slapende skoon.